Vir my baie belangrik in hierdie, wil ek eers die minister bedank vir die geleentheid wat ek gegee het. Die groot les vir my was dat enige individu of organisasie het die reg om op te staan vir wat hy glo wat reg is. Om hierdie stap te neem om litigasie te gebruik om 'n industrie te red van ondergang, is nie maklik. Dit vat vasbyt, dit vat vasstaan. En ons het gekritiseer dat 'n mens moet goeie verhoudinge bou. Mens moet goeie verhoudinge bou. Maar goeie verhoudinge mag nooit die voorwaarde word vir my werk nie. Ek wil weer eens net vir die boere sê, ons het by die punt gekom. Ons is nie nou by die eindstreep nie. Ons is nou in die blokke. Nou moet ons uitkom, ons moet ons verantwoordelikheid opneem, want ons het heeltyd gepleit vir die staat. Laat ons toe om ons verantwoordelikheid wat die wet op ons plaas, om ons kuddes te beskerm en gesond te hou. En dis wat ek nou sien. Minister, dit wat jy vandag vir ons gesê het van die departement, dis al wat ons vra. Ons sal doen wat ons moet doen. Skep net vir ons die omgewing om dit te kan doen. En dan sal ons elkeen ons deel bydra tot uitbou van die landbousektor. En ek kan vir jou ons ondersteuning gee, solank as dit gaan oor landbou, die verbreding van die landbousektor, en dan spesifiek met die bek en klou. Onthou, die bek en klou is nie die enigste uitdaging wat daar in landbou is. Nie hoe dit uitkom, was baie. Ons het gefokus op die bek en klou. So vir elke boer, vir elkeen wat betrokke was, saam met ons gelitigeer het, die departement, ons hand is uit na buite, na julle toe, gebruik hom, doen die bergklap nie. Ons sal hier deurkom, sodat die Suid-Afrikaanse boer nog altyd is.